Hallo almal, my naam is Amanda Uys hier van Grootrak af en ek is vreeslik opgewonde oor hierdie Afrikaanse aanbieding wat ons gaan doen. Peppies, ek weet nie hoe sê mens dit nou in Afrikaans nie, besigheidsaanbieding met fantastiese klomp gaste en ons is so bly om almal hierso te hê. So ek gaan net gou-gou my storie vertel dat julle darm weet wie dit is wat praat. En dan gaan ons vir Peppie oorgee om vir ons te vertel hoekom sy hier is. Ek wil net eerstens noem dat nie een van ons wat praat is professionele sprekers nie. Ons is net mense wie se lewens verander is deur LifeWave se plakkers en ons wil net hierdie vreugde en hierdie dankbaarheid wat ons het, wil ons oordra aan ander mense en dit is hoekom ons vanaand hier so is. So my storie het begin 'n jaar gelede, Januarie verlede jaar, het ek gehoor van plakkers en ek het gedink is die grootste klomp nonsens. Ek het gehoor van iemand wat ek goed ken, wat ek baie respekteer en respek voor het en vir haar integriteit en ek kon nie glo dat sy met sulke nonsens betrokke raak nie. Maar ek was so bietjie geïnteresseerd want ek het gehoor van wat met haar gebeur het. So ek het dit begin kyk daarna, maar dit was maar bietjie weird geweest, hierdie goeders. En toe het ek maart maand het ek COVID gekry en ek het baie baie siek geword. Ek kon na 4 weke kon ek nog nie uit die bed uitkom nie, maak nie saak wat se medisyne ek gedrink het en wat ek gedoen het nie. En op 'n stadium toe sê ek vir my man, kom loop net saam met my, dat ek net uit die huis uitkom. Maar ek was bang om alleen te loop, want as ek op daai stadium net grimering aangesit het, was ek uit asem uit. Maar ek het 150 meter ver gekom met sy hulp en toe wil my hart uit my borskas uitklim, uit asem. En ek was so bang geweest, want nou moet jy werk vir jouself, ek is 'n entrepreneur, ek moet my eie inkomste verdien en jy kan nie eers uit die bed uitkom nie. En my sussie het teen daai tyd al die plakkers begin gebruik, amazing resultate gekry. Ek het dit gesien, maar nog steeds nie eintlik geglo nie. En toe stuur sy vir my plakkers omdat sy bekommerd is oor my. Ek het die een plakker op my nek gesit. Ek het aan die slaap geraak, 2 ure daarna wakker geword en niks meer keer nie. Maar ek het dit nie geglo nie, want ek bedoel, dit maak nie sin nie. En ek het nog nie geglo in die plakkers nie. Maar 2 dae daarna, toe ek gaan stap, in die berge op 'n plaas, toe stap ek 1,5 kilo sonder 'n probleem en 4 dae daarna, toe loop ek 9000 tree, toe ek op my horlosie kyk, 9000 tree, sonder om iets te mekeer. En van toe af het ek net almal begin plak en die mees ongelooflike resultate gesien, maar ook verstaan dat alhoewel ek wat ons noem 'n one patch wonder was, kom die groot resultate as jy aanhou met hierdie plakkers. So intussen het my vel amazing verbeter. Ek slaap soos 'n babatjie of soos 'n goeie babatjie, nie soos my babatjies geslaap het nie. En my hakke is sag en ek sal julle later bietjie nog iets anders vertel. Ek het 'n nuwe testimony waaroor ek baie opgewonde is, maar nou genoeg van my eers. Ek wil dit graag oorgee vir Peppie, want dit is haar groot dag vandag en ek wil graag vra, Peppie, vertel vir die mense, hoekom is jy hier? En ek is so opgewonde om al hierdie ander mense te sien wat ook hier is, maar oor na jou toe en wanneer jy gereed is, sê vir my en dan gaan ons met die aanbieding begin. Dankie Peppie, oor na jou toe. Baie dankie Amanda vir die geleentheid om hierdie besigheid te launch, soos ons sê. Ons sit maar die Afrikaans en Engels bymekaar. Ja, my man is in November 2023 oorlede en ek sukkel met migraines. Ek is op Topamax gewees vir baie jare, maar dit het gekom dat ek dit nie kan gebruik nie as gevolg van wat ek afgegaan het van sy medies af en 'n ruk daarna het ek siek geraak en verskriklik migraines weer begin kry. En Amanda hier by my, die het vir my gesê, Peps, is jy okay? Toe sê ek, nee, ek is. Sy het by my gekom, my oë het gehang, ek kry dit erg, vomit, ek voel nie goed nie. En sy het my geplak, gaan klim in die bed, en ek het gedink, wat plak hierdie vrou my? Maar ek was toegedraai, jy weet, mens weet nie of dit COVID nog was of wat, mens, dit is maar bang. Anyway, ek het opgestaan na 4 ure. Ek het nie hierdie hangoor, hierdie dik oë, hierdie migraine wat en hierdie braak en alles was net soos in weg. En sy het aan my gehamer en gehamer en gesê, Peppie, jy moet hierdie goed begin gebruik. En ek het vir haar gesê, ek het nie nou die geld nie, ek is jammer. En eendag toe sê sy, hier gaan ons dit nou maak werk. En dit is, ons is nou my 4de maand in, en ek kan vir julle sê, ek is soos 'n borrelbad wat net aanhou borrel, want ek kan nie op 'n praat daaroor nie, want ek sien net dit wat gebeur in mense se lewens. En een groot ding van my is, ek was in 'n motorongeluk gewees, baie jare terug. My hele gesig is rekonstruksie gedoen en my septum was weggevat en my oog het vir 3 maande uitgehang en ek het heeltyd hierdie kant, my oog het letterlik so gehang en almal het vir my gesê, Peppie, wat is fout met my oog? En actually gisteraand was ek baie moeg en onder baie druk gewees en Amanda sê, Peppie, jou oë maak keer niks. Kyk, wat wil jy my oë? Soos jou oog hang nie. En ja, wat ek ook vir julle kan sê is, my vel het ongelooflik verander. Dit kan ek uit en uit sien. Mense vra wat gebruik ek vir my vel. En dan as gevolg van die motorongeluk moes ek oorleer stap. So het my geleer stappie, trappietjie op en so. Wel, die dag as ek nou regtig haastig is en ek vergeet, maar nou het ek ook al 'n alarmstelseltjie wat by my werk. Want as ek nie my plakker op het nie, loop ek nie trappe nie. As ek my plakkertjie op het, dan klim ek dit soos 'n normale mens. Dis my ongelooflik wat ek nie kon doen nie. So ja, daar's soveel klein goedjies. Ek het energie. Dis ek een van die redes dat ek ook op 'n babbel nie en vir die mense kan getuig oor dit nie. En ek is net die Here dankbaar dit het oor my pad gekom. Ek is die Here so dankbaar dit het op my pad gekom. So, ja, dankie Amanda. Ja, en welkom vir al jou gaste en al die ander gaste wat hier is. Ja, ons sê nou maar weer, baie welkom almal hier. So, ons het nou al so gechat en gesels, maar baie welkom almal wat hier is. Ek waardeer dit opreg. Dit voel amper vir my soos ek 1995 my salon begin het. Wat gaan die ander man? Dis reg, ons gaan die screen sharing nou doen. Kan almal my screen sien? O, genade, ek moet eers iets doen. Hou 'n bietjie vas. Gelukkig het ek al klaar gesê, ons is nie professionele mense nie, so al die foute is maar net alles reg is deel van die proses. Ok, ons is opgewonde om vir julle hierdie aanbieding te bring, omdat julle wonder dalk nou waaroor gaan dit. Kom ons begin. Light, an ancient form of energy that goes back to the dawn of time. For us, it all begins with the sun, the source of light and life for our entire solar system. Even Einstein concluded that everything we're made of contains light. All life originates with the sun through photosynthesis. Plants and vegetation collect the light, and all living creatures emit light. Humans actually emit infrared light, which can be seen with night vision devices. We've known for centuries that light has many effects on the body. LifeWave's phototherapy patches use light that can promote a general state of health and healthy activity unique to each LifeWave patch. Here's how the technology works. First, a patch is applied to specific points on the body. Where the patch covers the skin, infrared energy emitted from the body is reflected back into the body and then taps into the body's own natural flow of energy. LifeWave phototherapy patches promote an environment that enables the body to optimize its restorative energy and enhances your ability to live well without the use of harmful drugs or chemicals. To find out more, contact your distributor. LifeWave. Live long, live well. So, ons is vanaand 'n hele klompie nuwes hierso en 'n paar mensies wat al reeds van die plakkers gebruik, maar vir die nuwes, het jy al ooit 'n plakker gebruik of nie? Wat dit doen is dit verhoog, aktiveer en herstel ons stemselle. So daar's 'n vrywaringsvorm wat sê dat LifeWave diagnoseer of behandel of genees of voorkom geen siekte of mediese toestande. Dis toestand nie. Elke een se liggaam is soos 'n uniek, daarom mag resultate verskil. Soms het een dui wonders, maar dit verskil. En hier is die man agter alles, meneer David Schmidt. Hy is die CEO en uitvinder van X39. Daar is meer as 200 patente. Hy is die wetenskaplike en uitvinder van LifeWave. Hy spesialiseer in die omkeer van veroudering, dit wil sê verjonging. En in 2008 het David sy aandag begin fokus op stamselnavorsing. En die X39 patent alleen het 10 jaar geneem en dit het hom $4.5 miljoen uit sy eie sak uit geneem om dit op die mark te bring. Dit is fantasties. Hier het ons binne net die idee van wat wel patentregte is. Julle kan meer daarop gaan op www.thisisitinfo.com. Daar kan julle alles kry. Die res wat hier geskryf is, gaan ek nou meer oor met julle meer deel. So baie dankie. Ons gaan vanaand konsentreer op die X39. Ek noem hom die bom. Hy is die primêre plakker en die topverkoper van LifeWave. So waarom is stamselle so belangrik? Kyk, hulle is in staat om meer selle soos hulle self te maak. Dit wil sê, hulle hernie hulle self. Hulle kan ook ander selle word, byvoorbeeld 'n oogsel, 'n niersel, 'n weefselsel, en wat verskillende dinge doen in 'n proses, en ons noem dit maar net diferensiasie. Hulle is ook nodig vir instandhouding van weefsel, sowel as na operasie as jy of 'n besering. Dit is ontsaglik goed, dit genees. So hoekom die X39? Hoekom die X39, vra almal vir my ook. So minder stamselle jy het, hoe vinnig verouder jy en hoe stadiger herstel jy. Miljoene mense van in oral oor ervaar simptome van veroudering. Ons kan kyk tussen 'n kind en 'n ou mens. Hoe gou raak 'n kind gesond, hoe lank vat 'n ou mens om gesond te raak? En op 30 is net die helfte van jou stamselle aktief. En op die ouderdom van 60 het ons byna al ons stamselaktiwiteite verloor. So hoe werk die X39? Dit is 'n gepatenteerde vorm van fototerapie tegnologie. Dit is nanokristalliek. Dit beteken al wat dit is daar verloor ek nou my woorde. Dit is net baie klein kristalletjies. Baie klein kristalletjies wat saam met sout en water gemaak is. Dit is basies wat dit is. Dit weerkaats infrarooi lig om te aktiveer. Daar is geen absorpsie van enige aard deur die vel nie en daar is ook geen medikasie of geen chemikalie of enige aard van stimulant in dit nie. So die voordele van die X39. Dit verbeter jou krag, jou kragte, dit verminder beslis inflammasie in jou liggaam, dit gee vir jou stamina, uithouvermoë, dit gee vir jou baie energie en lewenskragtigheid. Dit gee vir jou absolute helderheid van verstand. Dit herstel jou spier- en skelettoestande. Baie groot ding, dit verbeter baie mense se slaaproetine en verbeter 'n velvoorkoms. Baie goed. En dit bereik optimale gesondheid. Dis 'n toestand van volledige fisiese en geestelike sosiale welstand. Kan ons nie almal daarna uitsien nie. LifeWave is ook net weer hier, sê ook, dit diagnoseer en behandel en genees of voorkom geen siekte of mediese toestand nie. So wat doen hy? Binne die eerste paar dae aktiveer hy omtrent 4000 gene. En binne 6 weke raak die brein meer gebalanseerd. Binne 3 maande verhoog die kollageen ongelooflik en binne 6 maande is daar 'n totale ommekeer in jou hart en ouderdom. So, dit is ongelooflik. Dit is nie teen veroudering nie, dit is verjonging. En dit is wat David Schmidt sê. Hier is nou net 'n topografiekaart. Julle kan sien op sessie 1 is die dame ingegaan. Dit is maar net toetse wat hulle gedoen het. Ons gaan nou nie sê waaroor nie. Dit is maar net 'n voorbeeld. Die rooi is wys hoe die inflammasie in die dame se brein was en hoe onsamehangend haar brein was en hiperaktief haar brein was. En na 3 weke se plak kan julle sien die rooi is weg en haar brein is meer samehangend. Daar's geen inflammasie omtrent nie en haar brein het tot baie dramaties gekalmeer. En op sessie 3 na 6 weke op die X39 is haar brein heeltemal in 'n calm position. Ekskuus, ek sê dit in Engels, maar dit is vir my so mooi. En hier is net nog foto's wat bewys is. Julle kan sien die rooi se inflammasie en na die X39 hoe dit verminder het na die onderkant toe. En die volgende kaart van die hande is ook die inflammasie in die dame se hande, ons haarkapsters wat so inflammasie in ons hande is of tegnikuste, na die plak van X39 is 'n bewys dat die inflammasie omtrent heeltemal weg is. Ek kan daarvan getuig. Sommer ietsie by, daar is mense wat sê hulle hare groei terug en hulle haarkleur verdonker ook. Hier is baie sportmense, atlete, dames en vrouens wat dit gebruik, maar die bekendste een wat ek maar hier kan uitlig is David Beckham. So hoe dra jy? Hoe gebruik ons die plakker? Hoe dra ons die X39? Jy dra hom 12 ure aan. Akkertjie. Jy dra hom 12 ure aan en 12 ure af. Dit is vir herstel en verjonging van jou liggaam en jou stemselle. Dan gooi hom nie weg nie, ek sal nou vir jou sê. Dan plak jy 'n nuwe plakker op en herhaal. Jy kan meer as een plakker op 'n slag dra, maar nie die X39 nie. Die persoon wat jou ingenooi het, kan julle kontak, want daar is sekondêre plakkers, maar ons fokus vanaand op die X39. En dan moet ons baie water drink en onthou om julle elektrolyte te drink en nie 'n bottel water uit te drink en te dink ek het genoeg water gedrink vir die dag nie, eerder elke 15 minute en jou elektrolyte daarby. Om terug te kom, om te sê jy gooi nie plakker weg nie, jy kan dit wel op jou hond of jou kat of vir iemand anders te sit, maar jy wat die een is wat dit die nodigste het, moet elke dag 'n nuwe een opsit vir die optimale resultate. So daar's 'n 90 dae protokol wat David aanbeveel om die plakkers vir 'n maksimum van 90 dae te gebruik vir optimale resultate. 'n Verdere aanbeveling is om 'n maand per dekade by te voeg. So ons kan nou self gaan uitfigure hoe oud ons is en hoe lank dit vir ons kan vat. Alhoewel daar mense is wat baie vinnig resultate is in weke, dae, ure. Soos ek sê, daar's one day wonders, maar nie almal se liggame is dieselfde nie en die oorsake en die van sekere toestande verskil dikwels. So ons liggame verskil, so dit gaan van persoon tot persoon ook verskil. Maar die mees algemene rede vir die gebrek aan die reaksie op die pleisters is dehydrasie. Mense wat sê die plakkers werk nie, hulle drink nie genoeg water nie en hulle kry nie genoeg elektrolyte in hulle liggame in nie. So dit is belangrik om genoeg water te drink voor en tydens die gebruik van jou plakker. En soos ek gesê het, julle moet julle elektrolyte byvoeg. En hier is alles vir jou. Jy kan gaan na www.thisisitinfo.com. Daar is alles. Daar is getuienisse, daar is hulp, enige iets. Gaan met die grootste liefde soontoe. Julle gaan baie baat vind daarin. So dis so gesofistikeerd, maar tog so eenvoudig. Die getuienisse wat die mense lewer is emosioneel, dis lewensverandering, it's mind-blowing. It's mind-blowing. En die beste van alles is hierdie produk werk. En dis hoekom ons wat hier is vanaand nie kan stil bly nie. So baie dankie vir die geleentheid, Amanda. Fantasties gedoen, Peppie, baie dankie. Ons hoor sommer jou opgewondenheid en Lindy baie ook. Dankie Welkom, daarvoor. Lindy. Daar sê. Okay. Julle, so hier is ons nou op die hoogtepunt van die dag, van hierdie aanbieding. Ons is mal daaroor om vir mense te vertel wat met ons gebeur het. So ek gaan gou-gou my nuutste storie vertel en dan gaan ek vir die ander sê, enigiemand wat 'n resultaat gehad het, asseblief unmute net en spring in en vertel jou storie, want jou storie kan iemand anders se lewe verander wat vandag op hierdie call is en wat nie seker is waaroor gaan dit alles nie en is dit nonsens soos wat ek maar gedink het vir baie lank, dit is nou 'n klomp nonsens. Maar so asseblief vertel jou storie. So wat ek net gou wil vertel is, so ek plak nou omtrent 'n jaar, ek en my man, en soos wat Peppie gesê het, ek plak gewoonlik eerste en dan haal ek dit af en dan plak my man na my. So omtrent 'n maand gelede het ek gegaan vir bloedtoetse, net normale 6 maande bloedtoetse, nie geweet daar's enigiets verkeerd of hulle het niks gesê nie. En ek vra toe, hoe lyk my bloedtoetse? Hulle sê nie, alles lyk reg, en ek sê, maar het enigiets verander? Toe sê hulle, ja, my nierfunksies het verbeter. So ek het nie eers geweet daar's iets met my nierfunksies, maar my nierfunksies het verbeter. Maar vandag, toe gaan my man vir sy bloedtoetse. En raai wat? Sy tiroïed het hulle gesê, nee, jene, wat gaan aan, jou medikasie is heeltemal te veel vir jou tiroïedfunksies, so hulle het dit met die helfte verminder. So ek is baie opgewonde daaroor. Dit is net soos hierdie goed werk en hoe langer jy dit gebruik, hoe meer ongelooflike resultate kom daar. En so, dit is my storie en ek sal graag wil hoor van die ander. Doria, ek weet jy kan nie wag om in te spring en te vertel nie. Ons het al 'n storie, ek en Doria. Amanda, baie dankie en vanaand is ek voorbereid op jou. Baie dankie. Ek kan graag net byvoeg dat die rede hoekom ek dadelik ingespring het, toe Margaret my voorgestel het aan die produk, is omdat my mammie was ongelukkig vir die laaste 8 jaar van haar lewe, was sy 'n invalide. En sy kon totale invalide en my pappa het net gesê sy is die liefde van sy lewe en hy het haar versorg tot op die laaste. En dit het ingesluit Haar bad, haar voer, haar doeke omruil, haar oorballetjies insit, haar parfuum aanspuit, haar grimering doen en ek het beleef wat so 'n siekte kan doen aan die mense om jou. En ek het net myself voorgenem dat I don't want to go there. As ek ooit 'n keuse kan hê, doelbewus, sal ek graag alles moontlik doen om my gesondheid optimaal te kan versterk ten einde so iets te kan verhoed. So dit was my oorweging. Ek het geen siekte, dank die Here. Ek het bitter min wat ek aanvanklik wou aanspreek deur hierdie produk, maar ek wou nou begin om so lank so gesond moontlik te bly. So wat met my gebeur het wat my totaal en al so verras het, was dat ek uit 'n borskanker familie kom. Ek en my ou sus is baie ingesteld om jaarliks vir ons mammogramme te gaan. Ons is vir 10 jaar al by dieselfde borskliniek in Kaapstad wat fantasties is en natuurlik hou hulle al ons rekords vir ons. Vir 10 jaar het ek baie digte borsweefsel en ek het spesifiek in my een bors 'n knop wat baie pynlik was. Partykeer het ek wakker geword en dan was dit so steekpyn en ek het altyd gedink, julle weet die cartoons, wanneer jy jou vinger raak slaan, dan wys hulle altyd so rooi en dit gaan so en ek het gedink my bors is nou so kwaad vir my want dit voel of hy letterlik so maak en ek kon nie verstaan hoekom nie, daar's nie 'n rede wat hulle kon uitvind waarom my bors so reageer nie, maar omdat hulle bewus daarvan is dat dit my so pla, doen hulle regtig sulke deeglike ondersoeke elke jaar. So ons het Januarie gegaan. Ek het die 20ste November my eerste plakker opgesit. Ons het die Januarie vir ons jaarlikse ondersoeke gegaan en wat hulle bevind het, is dat daardie knop het verklein. So in 10 jaar het ek niks anders gedoen nie. Wat kan jy doen om 'n knop in jou bors kleiner te maak doelbewus? En al waaraan ek dit kan toeskryf, is regtig hierdie kort tydperk wat ek bevoorreg was om die plakker te kon gebruik. So ek is so dankbaar en ek is so opgewonde om te sien wat volgende jaar Januarie met my gaan gebeur. So watch this space in ons Afrikaanse aanbieding. En dan ek wil graag net nog ietsie deel as julle my dit sal gun. Ek het die voorreg gehad om my buurvrou op in die straat. Sy het gordelroos opgedoen en ek was onbewus. Ek het nie geweet hoe pynlik en seer dit kan wees nie en sy het dit in haar gesig opgedoen. So die hele helfte van haar gesiggie was heeltemal uitgeslaan en dit het haar een oog so geaffekteer dat sy kon vir 2 weke lank was sy in sulke pyn dat sy kon nie werk oor die rekenaar nie. Ek het dadelik met die Icewave gehardloop en letterlik het ek voor haar gaan sit en omdat dit in die ooggedeeltetjies was, het ek links en regs van die oogies geplak. En my hart het gebons want dis die eerste keer wat iemand voor my sit en ek die voorreg kan hê om dit te doen. En dit was minute. En die trane het begin loop en ek was so geskok want ek was bang, wat's fout? Werk dit nie? Is daar 'n teenreaksie? Mens is mos nou skrikkerig. En sy sê letterlik, het dit vir haar gevoel of soos jy 'n vacuum cleaner die pyn letterlik uit haar oog uitsuig. En ons het net gesit en die Here geprys en net dit was net 'n ongelooflike gevoel. So dis die ander kant van die munt, né? Dit wat jy self in jou liggaam beleef en dit wat jy bevoorreg was om te kan aanskou. So ek kan nie wag om te hoor wat volgende gaan gebeur nie. Oh, wonderlik. Baie dankie Doria. Dankie dat jy dit met ons gedeel het. Dis kosbaar. Baie dankie. Salome? Unmute Salome? Hi. Is ek nie? Daar is nie nog 'n Salome nie. Hallo julle. Ja, Belinda wat nou nie haar gesiggie wys nie. Ek en sy het 'n winkeltjie van mekaar af en sy het begin met die plakkers en vir my daarvan vertel. En ek is altyd oop vir nuwe idees vir pyn, want ek het my kind 2011 verloor en ek het fibromialgie ontwikkel. En ek was al op 30 gediagnoseer met artritis in my nek en dit is my hele lyf. Ek kan dit nie sien nie, maar ek voel dit en my vel en alles. Ek weet nie wie weet hoe werk fibromialgie nie. Dis 'n widespread pyn wat jy vir niemand kan verduidelik nie en almal dink jy's fine, maar eintlik het jy super baie pyn. En toe besluit ek, okay, en ek het mos nou die duim en ek doen naels, so die duim werk nie meer lekker nie. Jy kan sien hoe lekker gaan hy. En so ja, en die middag, Vrydag die middag, het sy vir my haar secondary plakker op my nek gesit en ek het die aand geval. En ek is nie baie klein nie. So om hierdie lyfie grond toe te strek is, ja, ek het gedink die Saterdagoggend gaan ek opstaan met geweldige pyn en ek gaan nie kan my been gebruik nie en my voet het onder die kas vasgehak. Ek het verskriklik seer gekry. En ek het op met my Oros lyfie op die hand geval wat nou klaar seer is. En ek het daai Saterdag opgestaan en ek het niks gevoel nie. Dit was baie vreemd. Ek het gedink ek gaan nou dood van die pyn en ek gaan styf wees en want ek het glad nie krag nie. Ek is baie, my liggaam is swak, wil ek amper sê. En ek het opgestaan, ek was fine, ek het soos 'n mossie dood soos 'n klip geslaap. Wat sê mense? Ek weet nie hoe om te sê nie, maar ek het ook Dit is uit soos 'n kers. Whatever, is soos insomnia. Jy weet mos dit kom maar saam met die fibro. So ek kan heel nag wakker bly en dan kan ek heel dag ook wakker wees al is ek hoe moeg. En ja, vandat ek die plakker op het, ek het intussen mos nou maar, sy het vir my 3 plakkers gegee. En ek het Saterdag geplak en die Saterdagoggend naels gedoen en ek het geloop. Daar's niks fout met my bene en my voet nie. En Sondag geplak, Maandag was ek nog fine. Dinsdag, Woensdag, Donderdag. Toe gebeur daar iets met my been wat net so opswel, my voet, die bloedsuiver deur na buitekant toe en ek kan toe nou actually sien waar ek actually oral seer is. En ek het toe mos intussen nou my plakkers bestel. En ek het die plakkers ontvang en ek het actually 'n nota gemaak op my boekie. Elke dag se vordering. Die eerste dag het my been die oggend verskriklik gebrand van my knie van onder tot by my enkel, die vleis. Dis asof jy so geval het, jy weet, jy het jou vleis losgeskeur, wil ek amper sê, so dit gevoel. Maar ek was vol energie die hele dag en die aand het my been begin juk. En juk is mos gesond raak. Die tweede dag, toe brand dit nie meer nie en dis nog teer, maar dit bly juk. Die derde dag was dit nog minder seer, nog juk, nog bietjie rooi. En so dit elke dag al hoe meer en dit is nou al so dat dit juk en ek kan al krap. Ek kan aan my vleis vat en ek kan my vel krap en ek kry nie meer so seer soos wat ook al nie, maar ek kan definitief sê daar's 'n verskil. Dis ook soos die ander vroutjie op die ander Zoom wat jy ook Afrikaans gepraat het, ook gesê het, sy kan nie haar vinger daarop lê nie, maar want daar's plek op my ander plek op my lyf wat nou nog sy nikke het, wil ek amper sê, maar die hand is bruikbaar. Ek loop, ek is nie mank nie, waar ek het my enkel bitterseer gemaak met die val. En ek het so 'n paar daggies terug vir my afgedroog met die handdoek, né? Nee? Toe stamp ek my vinger dwars deur die handdoek teen die muur en ek voel dit brand en ek kon nie verstaan nie. Toe sien ek maar ek het my vinger soos heeltemal 'n groot winkelhak van die naal agtertoe so oopgekap. En ek maak dit toe met 'n pleister en ek het net 3 daggies 'n pleister, elke dag 'n nuwe pleister opgesit met Betadine. Kan. Toe ek weer kyk, toe sien ek my hier doppie vleis velletjie dan nou op en is gesond. Toe dink ek, okay, ek ken my lyf, ek weet hoe lank vat dit om gesond te raak. So ja, moral of the story is, dis miskien klein goedjies vir ander mense, maar ek kan definitief vir julle sê, die goed doen iets. Dit doen regtig iets. En ek is excited daaroor. Ek vertel al my kliënte daarvan. Ek het nou ene wat ek my secondary plakkers voor gaan gee. Ek weet net nie of sy dit gaan kan bekostig nie, maar ons kyk maar. Ons hoop en bid, maar ek glo sy sal kan. Wat dis een wat ek vir Peppie net maar gesê het van wat al daai horde siektes het. Nou ja, toe genoeg van my. Baie, baie dankie, is amazing. Ek sit nou en Lindy is nou hier, Lindy is Samsung, ons noem vir Lindy Samsung, want Lindy het nou haar naam gesit net, sy het later ingekom. En dit het my laat besef, Tannie Ena hierso, ons noem haar lekker Ekke, want sy is 'n lekker tannie. So, sy het laas Vrydag by my in die salon ingekom en toe sê ek nou, Tannie, wat stap jy so mank? So, Peppie, ek kan, my knie, ek moet by die dokter uitkom, ek kan nie met my knie nie, my knie is seer. Toe sê ek, nee man, ek kry geknip haar, sy moet gou maak die verf is, ek sê reg tannie. En ek het haar klaar gesê, ek sê kom saam met my. En ek is agter die gordyn in, want ek het op 'n stadium facials en goed gedoen. Ek sê, trek af jou broek. Sy sê, wat nou? Ek sê, trek af jou broek. En ek vat die iron en ek plak vir haar die iron en ek bel haar en ek sê vir haar, vra vir haar, tannie, hoe voel jy? Nee, Rikkie kind, wat het jy op my geplak? Die pyn is nou weg. Ja, nou is hulle Kaap toe, so kom kuier vir my asseblief, want ek wil weet wat aangaan. Maar sy sê dit was nie 'n uur nie, toe weet sy nie van die pyn nie en sy het inspuitings op inspuitings gekry en net op daai plak van die ion is dit weg. Dis fantasties. Ek gaan kans gee vir nog een storie, baie vinnig, 30 sekondes. Enige iemand unmute? Wie gaan braaf wees? Anders gaan ek iemand uitroep. Letty. Laaste een. Wilma. Ek wil so graag hê jy moet net vir ons vertel vinnig wat gebeur het net toe jy begin plak het. En die ander ook. Hi daar, ek is Wilma Prinsloo van Bloemfontein. Ek het die plakkers begin doen. Ek is in die anatomiebedryf en die goed het my dadelik baie gefassineer. So gou 'n bietjie huiswerk gedoen en ingeklim met dit. En ek het besef, okay, dit gaan nie 'n one patch wonder wees nie, dit vat tyd vir dinge, maar ek het binne dag 1 se eerste 3 ure het my visie drasties verbeter en dit bly nog steeds verbeter en ek lees al amper die helfte verder as wat ek gelees het en baie duideliker ook. En die ander groot ding wat ek agtergekom het is my wervelse swelling is heeltemal weg. So dit sê ook daar is drasties iets aan die werk. En ek het so 2 dae terug agtergekom, my oog het in 2018 'n corneal ulcer gehad, so hulle het nie 'n corneal graft gedoen nie, maar ek het oornag 4% visie gehad. So dit het al baie verbeter, maar die blurriness en goed was nog altyd daar en van toe af het ek glad nie, daai as jy so skerp na links of na regs kyk en mens sien die sterretjies, het my oë nooit meer gemaak nie, veral nie die regteroog waar die letsel in is nie. En so 2 dae terug toe ek dit doen, toe besef ek die oog is vol sterretjies. So dit sê tog die senuwees en goed in die oog is ook drasties doenig mee met die plakkers. So ja, ek is verwonderd met dit. Oh, wonderlik, baie baie dankie. Dit is exciting. En ja, dis net wonderlik om hierdie stories te hoor. Baie dankie vir almal wat gedeel het. Ek gaan gou oorgaan na die volgende gedeelte van die aanbieding. Net gou daar kom. Nou sê, kom ons gaan na die volgende gedeelte toe. So, jy wat vandag hier op hierdie oproep is, ek wil vir jou vra, wat is jou grootste prioriteit? Is dit jou gesin, jou familie? Wat is dit wat jy 'n behoefte aan het? Wat sal jy graag in jou lewe wil verander? Jou tyd, meer vryheid, finansiële vryheid miskien, sekuriteit? Wil jy dalk reis? Beter gesondheid? Ek dink ons almal wil dit hê. Minder skuld of geen skuld? Kom ons kyk wat se verskil kan LifeWave in jou lewe maak. So toe ek begin kyk het na hierdie firma, was ek, jy weet, daar so baie verkeerde dinge in die wêreld, so ek was bang is 'n scam en ek weet nie of dit regtig werk nie, so ek sê ek is maar baie negatief en krities daaroor gewees. Maar om toe te sien dat hierdie firma al 20 jaar oud is, het vir my baie sekuriteit gegee. Hierdie firma doen al sake in 75 plus lande, ek dink dit is nou al 87 lande. En wat wonderlik is hierdie is 'n unieke produk in die mark. Daar's geen kompetisie nie. Soos Peppie vertel het van die patente wat daar is, ons die X39 patent, 'n patent word vir 20 jaar uitgeneem. Nou ons het nog 15 jaar oor van hierdie patent wat niemand anders dit mag of kan bemark nie. Ons is die enigste mense wat dit kan bemark, want ons regtig in 'n unieke plek in die mark sit. Daar's geen kompetisie nie. En kyk net wat het hier gebeur met die omset. In 2021 was die omset so 20 miljoen gewees per jaar. Maar kyk wat het gebeur, en dit het maar gekom met X39 toe dit op die mark gekom het, want Die ander plakkers is almal waardevol en goed, maar toe X39 kom het daar net 'n ontploffing gebeur, omdat dit absoluut werk. So kyk wat het in 2022 gebeur. 320 miljoen, toe 430 miljoen, verlede jaar 600 miljoen en die vooruitskouing vir 2025 is nou 1 biljoen. Kyk net bietjie van 2021 na 2025, die verskil. Dit is net ongelooflik. So, daar's 'n firma Business for Home, kan jy daarso sien? En dit is 'n firma wat kyk na die verskillende direct selling associations en netwerkbemarkingsfirmas reg oor die wêreld en ons nou al 2 jaar in 'n ry wat ons die nommer 1 plek behaal het vir momentum groei. So hierdie firma, jy kan sien hierso wat het gebeur 2019 tot by 2024. Daar was van 2018 tot by 2024 'n 3000% groei in hierdie firma. So dit sê vir my hierdie is 'n firma, daar's 'n rede hoekom hy so gegroei het, is want die produkte werk. So, jy sit dalk nou hier en jy sê, dit klink nou baie interessant, maar waar gaan ek nou? Wat kan ek nou doen? So, daar's verskillende aankoopopsies. Die eerste een is, ek gaan nie in groot detail hier ingaan nie. Die persoon wat jou hiernatoe genooi het, sal vir jou meer kan vertel, maar ons gaan net bolangs gou vertel. Jy het 3 verskillende aankoopopsies. Jy kan of 'n kliënt word. Ons gaan sommer net praat van die X39. Dit kos gewoonlik $149. So dan gaan jy koop teen kleinhandelprys, of jy kan 'n voorkeurkliënt word of preferred customer, dan gaan jy teen fabrieksprys koop, 'n $100 vir die X39. Soos jy kan sien is 'n groot verskil in prys daar. En dan wat daar is, jy gaan dan 'n vaste maandelikse bestelling plaas, jy het geen registrasiefooi nie, of jy kan 'n handelsvernoot word, wat ons noem 'n brandpartner, waar jy ook teen die fabrieksprys gaan betaal, maar daar is dan 'n jaarlikse registrasiefooi net een keer 'n jaar van $25. Jy het geen maandelikse verpligting nie, jy het dan toegang tot die afslag en spesiale aanbiedinge, en dan kan jy ook gebruik maak van die besigheidsgeleentheid as die brandpartner as jy sou wou. So kom ons kyk gou na die aansluitingspakkette. Dit is eintlik wat jy in groot maat gaan koop sodat jy meer afslag gaan kry. Die lekker daarvan is daar's geen aansluitingsfooi as jy van hierdie afslagpakkette gebruik maak nie. So jy kry die core opsie. Want ons het gesê op die goedkoopste prys, die handelsprys, is dit $100 vir 'n X39. Maar kyk nou met die core opsie, kry jy hom so 'n bietjie goedkoper, $295 vir 3 sleeves. 'n Sleeve is nou die koevert wat Peppie daar gewys het met die 30 pakkies in. Kyk bietjie na die advanced opsie. Dankie Peppie. Daar betaal jy vir 6 van hulle, waar jy sou $600 betaal het, net $535. En op die premium opsie, waar as jy 'n groot familie is, of jy is 'n ernstige entrepreneur, vir 20 pakkies net $1750. Wat lekker is, vreeslik lekker is van hierdie aansluitingspakkette, is jy kan enige van jou X39's ruil vir 2 van die sekondêre plakkers. So met ander woorde, jy het gehoor iemand gepraat van die ice wave en van die inflammasie, die ion. So jy kan 2 van daardie plakkers kry in ruil vir een van jou X39's. So dit mag dalk op die oomblik baie die mekaar klink, maar die persoon wat jou hiernatoe genooi het, gaan vir jou mooi help om te kyk waar jy gaan begin, wat die beste opsie vir jou is. Jy gaan begin waar jy inpas, die beste. So vir die wat sou belangstel in die besigheidsgeleentheid, soos ek sê, ons gaan baie bo langs net hieroor praat, wat baie spesiaal is vir ons hier in Suid-Afrika, jy verdien in dollars. Kan sien daar, dit is 'n baie groot voordeel op hierdie stadium. So, daar's 5 maniere wat jy kan inkomste verdien. Die eerste ene is met kleinhandel, met ander woorde is jou aanlyn aankope. Die oomblik as jy registreer, kry jy jou eie aanlyn winkel. Jy hoef nie eers enigiets daarmee te doen nie. Jy hoef nooit produkte te dra nie, jy hoef nooit voorraad aan te koop nie, en jy kan dan deur jou aanlyn winkel kan mense direk by jou koop. Dan is daar, as jy vir iemand, daar's aantekenbonusse, so met ander woorde, as jy vir iemand help om te registreer by die firma, gaan jy dan 'n aantekenbonus kry daarvoor, afhangende van watter pakket hulle mee begin. Dan is daar wat ons noem siklusbonusse, en dit is wanneer jou hele span se verdienste, alles wat hulle doen, hulle aktiwiteit, gaan jou help om 'n siklusbonus te kry. Matching cycle bonuses, ons gaan nie eers in detail gaan daar nie, maar dis basies soos wat jy jou mense in jou span help om te suksesvol te wees, gaan jy gehelp, word jy beloon daarvoor. En dan is daar verskillende inisiatiewe waar jy reise en belonings en pryse kry. Maar die vergoedingsplan is vreeslik eenvoudig. Dit is partykeer so eenvoudig dat dit vir ons moeilik vind. Ons vind dit moeilik omdat dit so maklik is. Maar al wat jy gaan doen is, jy is daar in die middel en al wat jy doen is, jy kry mense om saam met jou in jou span te wees, aan jou linkerbeen, op jou regterbeen, en ons wil so gou as moontlik vir jou help om 'n bestuurder te word, 'n manager. Al wat jy hoef te doen is, jy kry 4 mense vir wie jy voorstel aan hierdie geleentheid. Jy help hulle om ook suksesvol te wees en dan verdien jy daardie cycle bonuses waarvan ons gepraat het. Jy kan tot $25,000 per week verdien met hierdie stelsel. Hulle noem dit 'n binêre stelsel. Dit is maar net 'n baie groot naam om te sê binary beteken 2. Is om te sê jy het 'n linkerbeen en 'n regterbeen. Maar soos met enige iets, hierdie is nie die lotto wat jy speel nie, hierdie is 'n besigheid en jy word verdien vir die werk wat jy doen. Maar die inkomste geleentheid is ongelooflik en wat lekker is, jy kan kies hoeveel jy wil werk, hoeveel jy nie wil werk nie. Wil jy dalk nie eers enigiets doen in die besigheid nie, jy wil dalk net die afslag hê en ons gaan vir jou help daarmee om uit te vind wat is die beste manier vir jou behoeftes. Ok, so Peppie het ons vertel van hierdie een website, thisisitinfo.com, waar jy alles wat jy wil weet, gaan jy kan sien op daardie website, oor die plakkers, hoe dit werk, wat ander dokters daarvan sê, die kliniese toetse. Maar as jy sou besluit jy wil in die besigheidsgeleentheid belê, dan is daar die thisisitteam.com website en dit is amazing. Daarso gaan vir jou regtig leer alles wat jy wil weet, hoe jy met mense praat, hoe jy dit wat Peppie nou vandag gedoen het, die besigheidslaunch, dis so amazing. Die oomblik as jy begin, gaan jy al klaar jou mense wat jou ingebring het, jou sponsors, jou upline, jou help om 'n besigheidsgeleentheid te begin, hierdie launch te doen en ander mense te vertel daarvan. So David Schmidt is 'n ongelooflike nederige persoon en hy het hierdie baie mooi sê ding. Hy sê, jy het 'n ongelooflike geleentheid voor jou vandag en dit is die geleentheid om die genesingskrag van lig, die plakkers is lig, te bring aan die mense rondom jou. En so nou is die besluit, is jou kans om 'n besluit te maak. My vraag vir jou is jy ernstig oor jou drome? Wat is jou drome? Weet jy wat jou drome is? En ek wil vir jou sê, daar is hoop vir jou toekoms en dit begin so maklik, soos met 'n plakker van X39, wat jy daai agterste deeltjie afhaal, jy plak hom op jou nek en jou lewe gaan begin verander. Dit is wat ons, dis so maklik soos dit. So nou is jou tyd om die persoon te kontak, weer terug te gaan na die persoon wat jou vertel het van hierdie ongelooflike geleentheid en wie dit ook al is, en as dit daai persoon jy nie meer kontak het nie, praat met enigeen van ons, ons sal jou help en ons wil graag vir jou help om jou lewe verder te verander. So ek wil net afsluit hier om te sê, dankie Peppie, jy het ongelooflik gedoen, dankie vir elke een wat hier so deelgeneem het, wat so lekker, het soms so lekker gemaklik gemaak het en wat julle stories vertel het, want julle stories, ons stories verander mense se lewens. So baie, baie dankie daarvoor. Ek gaan gou-gou net die Amanda? Yes, Peppie? Kan ek net gou vinnig ietsie insit? Ja, asseblief. Aangesien ons nou by die besigheidsgeleentheid is, het ons gepraat daaroor en ons het dit nou nie genoem nie. Vir die van julle wat hierso is, ek wil net vir julle vinnig kort my storie vertel. Na my man se dood was ek alleen. Ons was twee wat 'n inkomste gehad het en ewe skielik toe val hy weg. En vir 2 jaar het ek gestruggle. Mense, as ek vir julle sê, ek het 'n R300 in my rekening, ek het 'n 0 op my rekening en hierdie geleentheid het na my kant toe gekom en as ek vandag hier kan sit en sê waar ek nou is en wat ek al bereik het in LifeWave met niks geld nie. Ek het op ander goed gespaar. Ja, iemand het my gesponsor, ek gaan daai persoon terugbetaal. Ek is in die vermoë om dit nou te kan doen. Maar moenie dikkies en daadjies koop nie. Ek is hom nie skaam om te sê nie. Ek moes my meubels verkoop het, ek moes alles verkoop het, maar my drome het so vinnig opgebou en ek het al soveel struggles in LifeWave self met goedjies gehad, maar ek leer elke dag. So almal van julle wat hier is, wat die besigheid raak sien, moenie ophou nie. Moenie ophou getuig nie, moenie ophou 'n saadjie te plant nie. Ek is besig om resultate te sien en ek gaan groot gaan in LifeWave. So ek wil dit vir julle almal toewens. Wonderlik, Peppie, ja, baie dankie. Ek kan ook net getuig dat my lewe totaal en al verander het in hierdie laaste jaar en dit is hoekom ek nooit sal stil bly nie, want dit is die ongelooflikste geleentheid om mense se lewens fisies te verander, finansiëel te verander. Dis 'n wonderlike span, almal help mekaar en almal raak lief vir mekaar en dit is net verskriklik lekker. So ek gaan die recording nou stop sodat ons nie te lank gaan nie, maar ons gaan hierna oorgaan na 'n tyd van vrae en antwoorde waar ons dit nie gaan record nie, waar ons almal net kan lekker gemaklik praat. So ek wil net gou-gou hier stop. Dankie julle.